Het is een voorraad om vandaag weer samen met jullie te keier, soos jullie weten in die laatste paar weken. Als ik nou soms net vinnig kan terugkijken voor dit wat ons die jaar al gedoen het, het ons vir mekaar in die begin van die jaar gesê, een van die goedes waarmee ons wil bezig wees, is om God lief te kry deur die oë van Jesus. So aan die een kant bezig te wees met bepaalde vals narratieve of verkeerde narratieve of narratieve wat dalk nie noodwendig vir ons die volledige prentjie van God wys nie, en om met Jesus narratieve uiteindelijk bezig te wees. Om te sê, ek wil toelaat dat die manier hoe Jesus vir God gesien het, my oë oopmaak om God op daai manier uiteindelijk te sien. Sodat ek Jesus kan lief hê, sodat ek God kan lief hê deur die oë van Jesus. En ons weet, en dit is die werkelijkheid van ons mensdom, maar hoe ons as mense is, dat ons omstandighede, die leefwereld waarbinne ons leef, gebruik ons om God te bepaal, en om onze uitspraak oor God te lewer, en iets vir ons oor God te probeer sê. En ons sê, ons wil daai omkeer, om te sê, Jesus wat die reine beeld is, wat die Seun van God is, die een wat uiteindelijk alles verstaan het, een deel van die drie eenheid is, ons wil toelaat dat hy ons gedagtes oor God informeer, sodat ons uiteindelijk onszelf deur dit kan formeer, sodat ons uiteindelijk meer en meer in die beeld van Christus kan groei en uiteindelijk kan leef soos wat die Here wil hê ons moet leef. Dit is om net vinnig as 'n inleiding. Vandaag gesels ons oor God wat liefde is. Ons het nou gesing ook dat die grootste eigenskap van God, God is liefde. En toe ek die week daar denk, toe begin ek net weer eens by die ou bekende tekst, wat sê, so lief het God die wereld gehad. En ek denk by myself, hoe lyk my kapasiteit om lief te hê? So ek kan ook sê, ek as Wimpie, ek as mens, is lief vir my vrou, my kind, en my ouers, en my skoonouers, en my vriende, en familie, enzovoort. So, kom ons sê, daar is 10, 12 mense waarvoor ek die kapasiteit het, om seker waarlik lief te wees, uiteindelik. Of ook, as jy nou goeie mense, is 20 of 30 of 100, as jy regtig nou baie goed is. Maar hoe lyk die kapasiteit van God, as hy begin sê, so lief het God die wereld gehad. So ek vir myself sy hart imagine, die kapasiteit om te sê, ek het hulle volledig met alles in myself lief. Volledig. En ons wil ons hart of ons lief kry of ons reels, wat ons het wanneer ons mekaar lief het, projekteer teenoor God en sê, God het lief soos mens. Ons kan nie. Dit is die eerste ding wat ons vir mekaar sê, wanneer ons sê, God is liefde, is dat sy liefde heeltemal anders lyk, as die manier wat ons mekaar lief het, en die manier hoe hy ons lief het, lyk heeltemal anders. Begin saam met my, dan lees ons Lukas 15, vers 1 tot 2, en dan weer vers 11 tot 32. Lukas 15, vers 1 tot 2, en dan gaan ek skip tot vers 11 tot 32. Dis die verhaal van die verlore seun, wat vir ons baie bekend is, wat ek ook glo iets ons wil uitdruk oor die Here se liefde. Ek lees vir ons, julle kan saam met my op die skerm nie volg nie. Waar is ek? Ek behoort, maar ek is nie. Kom ons kyk, gou. Die liggie brand, ek is ingeplak. Weet jy, dit lyk soos 'n disco, alles brand. Ok, maar dan gaan julle nie op die skerm sien vandag nie. Ons vergewe dit. Kom net daarby uit, anders gaan ek nie kan lees nie. Die tollenaars en sondaars het allemaal die gewoonte gehad om na Jesus te kom luister. Hierteen het die fariseers en die skrifgeleerdes beswaar gemaak en gesê, hierdie man ontvang sondaars en hy eet self saam met hulle. Net vinnig vir ons agtergrond oor hoekom die volgende nou gaan gebeur, die gelykenis van die verlore seun. Verder het Jesus gesê, daar was 'n man wat 2 seuns gehad het. Die jongste het vir sy pa gesê, pa, geef my die deel van die besittings wat my toekom. Hy het toe die goed tussen hulle verdeel. Nie te lank daarna nie, die jongste seun alles tot geld gemaak en van sy ouer huis af na 'n ver land toe vertrek. Daar het hy sy geld verkoos deur losbandig te lewe.
Nadat hij alles deurgebring het, het daar een kwaai hongersnood in daardie land gekomen. En ook hy het begin gebrek lei. Hy het toe sommer by een van die mense van daardie land gaan bly en die het om na sy plaas toe gestuur om varken op te pas. Daar het hy gewens, hy kon sy honger stil met die pele wat die varken eet, maar niemand het vir hom daarvan gegee nie. Toe kom hy tot inkeer en sê, my pa het wie weet hoeveel dagloners en hulle het allemaal oor genoeg kos en hier vergaan ek van die honger. Ek sal dadelijk na my pa toe teruggaan en vir hom sê, pa, ek het teen God en teen pa gesondag. Ek is nie meer werd om pa se seun genoem te word nie. Behandel my soos een van pa se dagloners. En hy het sonder versuim na sy pa toe teruggegaan. Toe hy nog ver aankom, het sy pa hom al gesien en hom innig jammer gekry. Hy hardloop hom tegemoet, omhels hom en soen hom. Toe sê die seun vir hom, pa, ek het teen pa en teen God gesondag. Ek is nie meer werd om pa se seun genoem te word nie. Maar sy pa roep sy werksmense, maak gauw, bring klere, die beste en trek dit vir hom aan, sit vir hom een ring aan sy vinger en trek vir hom skoene aan en bring die vetgemaakte kalf, slag om en laat ons eet en feest vier. Hierdie seun van my was dood en hy lewe weer. Hy was verlore en ek het hom teruggekry. Toe het hulle begin feest vier. Sy oudste seun was nog in die veld. Toe hy terugkom en naby die huis was, hoor hy die muziek en die singerij. Hy roep toe een van die bediendes nader en vra vir hom wat aan die gang is. Die bediende antwoord, die broer het gekom en die pa het die vetgemaakte kalf geslag, omdat hy hom behoue en gezond teruggekry het. Toe die oudste seun kwaad geword en hy wou nie die huis ingaan nie. Sy pa gaan toe uit en praat mooi met hom, maar hy antwoord, kyk, al die jare werk ek soos 'n slaaf vir pa, nog nooit het ek 'n opdrag van pa veronagtsaam nie, en pa het vir my nog nie eens 'n bokkie gegee, sodat ek saam met my vriende kan feest vier nie. Maar nou dat hierdie seun van pa, wat pa so goed met prostituie deurgebring het, teruggekom het, het pa vir hom die vetgemaakte kalf geslag. Toe sê die pa vir hom, kind, jy is altyd by my, en alles wat ek het is ook joune. Maar ons kan toch nie anders as om feest te vier en bly te wees nie. Want hierdie broer van jou was dood, en hy lewe weer. Hy was verlore, en ons het hom teruggekry. Som net 'n paar opmerkings, is 'n baie lang tekst. In die eerste plek is net 'n paar historiese agtergronde of opmerkings eerder oor die tekst. In die eerste plek is dit die slegste ding wat die pa moontlik vir sy of die seun moontlik vir sy pa kan vra. Is gee vir my jou erfporsie. Wanneer kry ons 'n erfporsie as iemand dood gegaan het? So die seun sê vir die pa, ek hoop uiteindelik dat jy, ek wens eintlik jy's dood, sodat ek vandag alles kan kry wat my toekom. Boonbehalwe dat het 'n klap in die pa se gesig is, is dit iets wat die seun uitvoer en deurdink. Die ergste is, mense sal dink vir 'n oomblik, dis iets waaraan ek dink, en dan gaan daar tyd verby, en dan kom ek tot inkeer. Maar het die pa die besittings gedeel, hy het genoeg tyd gehad om alles te verkoop, en uiteindelik die geld by mekaar te kry. So hy was ernstig oor wat hy vir sy pa bedoel het daarmee, sy pa wou gesê deur die feit, ek wens jy gaan dood, gee vir my vandag in die eerste plek al my geld. Die seun gaan dan, na hy al die geld gekry het, en hy gaan na 'n ver land toe, en hy mors al sy besittings en al sy geld op, en hy leef losbandig. Die tekst sê dit doelbewus vir ons. Hy leef in sonde. So hier ontvang hy by sy pa iets wat kosbaar is, wat hy in geld en monetaire waarde kan oorsit. Wat doen hy daarmee? Hy leef dit uit, so dit wat vir sy pa sy hele lewe lang gewerk het, spandeer hy op prostituie en 'n klomp ander slegte goeders, en is amper 'n nog groter klap in sy pa se gesig. Kom ek wys vir jou, goeie man, wat ek sal doen met die geld wat jy vir my gegee het. Ek sal myself oorgee aan my eie welis. Ek gee nie om vir jou nie, ek gee nie om dat jy jou lewe lang gewerk het daarvoor nie, ek gaan hom aan soos ek wil. Die ander moeilike ding is nou, na die hongersnood uitgebreek het, is hierdie man ook uiteindelik honger, en hy gaan en hy moet varken oppas. Vir die Jood is dit die grootste belediging wat hy kan doen, ook nog. So het ons die seun wat al sy pa sy geld opgebruik het, wat losbandig geleef het, wat finaal alles verloor het en nou ook sy menswaardigheid verloor het, nou ook onrein verklaar is. Want iemand wat
met een dier soos een vark bezig is of te doen kry, is uiteindelijk onrein. So hy is nou die seun wat al sy pa se geld opgemors het. Hy is die een wat losbandig geleef het. Hy is die een wat gewens het sy pa gaan dood. En hy is ook die een nou wat homself onrein laat verklaar het deur die massieve en seer situasie waarin hy homself bevind het. En daarom begin dink hy aan sy belydenis, aan sy skuldbelydenis. En hy sê, selfs met my pa se bediendes gaan dit beter. Selfs by my pa se slawe gaan dit beter. Kom ek begin dink wat ek vir my pa moet sê, sodat hy my sal vergewe en ek keer terug. Hy begin aktief dink aan sy sonde. Hy worstel in hy oomblik. Of het my pa my nog lief, of het my pa my nie lief nie. En hy begin met dit uiteindelik bezig wees. En seker die mooiste gedeelte van die teks. Die pa het hom sien aankom. Het is asof hulle wil iets van ons sê van hierdie pa. Die pa het gesit en die pa het gewag. En ek wil myself vir oomblik indink dat die pa elke dag gesit het en gewag het. En gekyk het, en gekyk het, en gekyk het, en waarskynlik geweet wat sy seun gedoen het. Waarskynlik 'n idee gehad het, wat sy seun gedoen het. En die seun het daar aangekom, en die teks sê, hy het hom innig jammer gekry. Sy hart het in beweging gekom. Sy hart het seer gekry, toe hy sy seun daar sien aankom. Nou, ons weet nie hoe die seun daar aangekom, hy was waarskynlik maar, hy het waarskynlik sleg gelyk en sleg geryk en wat ook al. En hy sien sy seun kom daar aan, en die pa hardloop na hom toe. Luther het vir ons so mooi geleer, hy sê, watse man in die Ou Testament hardloop na sy seun toe? Watse ryk man, wat grond besit, wat geklee is in die beste van die beste, hardloop na sy seun toe? Hy hardloop nie, hy verneder homself nie so nie. Hier ontmoet hy die vuil seun, die seun wat gewens het hy is dood, die seun wat geleef het asof sy pa dood is, en hy omhels hom, en hy soen hom, en hy steek 'n ring aan sy vinger, en hy sê, jy is steeds my eiendom. En Jesus begin die story, en hy sê, in die koninkryk van God gaan dit so. Wat leer hy vir ons, wat sê hy vir ons, van die pa, wat uiteindelik sy pa is, wat ons hemelse vader is. In die eerste plek kom sê hy vir ons, ons kindskap, ons seun of dogter, wees van God, dit is wat maak dat God vir ons lief is. As ons na hierdie verhaal kyk en ons kyk, en ons vra vir onsself die vraag, wat kan ek doen dat God my lief het? Wat kan ek doen dat God my meer sal lief het? Leer hierdie verhaal vir ons een belangrike woord. Niks. Daar is niks wat ek kan doen om God se liefde exponentieel te laat toeneem in my lewe nie. God se liefde kom vir my in die eerste plek, omdat ek sy kind is. In die eerste plek, omdat ek sy seun of sy dogter is. Dis die identiteit, dis die seël, dis die ring in my vinger, dis die klere wat hy vir my aantrek, wat hy vir my in die eerste plek gegee het. Nie wat ek ontvang het as gevolg van iets goeds wat ek gedoen het nie, nie as gevolg van enige iets anders nie, maar as gevolg van iets wat God in die heel eerste plek gedoen het. Want so lief het God my gehad. In die eerste plek kom sê hy, jy is my kind. En of jy nou saam met varkie eet, of varkie voer, wat ook al, jy bly my kind. Ons sien iets van 'n God, wat sondaars verwelkom. Ons sien precies hoe hierdie God, hierdie pa, werk met sy seun. Hy herstel hom tot die posisie waar hy was. Hy sit vir hom die ring aan sy vinger, hy doen al die goeders. Maar wat sê dit vir ons van 'n God, wat sondaars verwelkom? Sê God vir hierdie seun, of sê die pa vir hierdie seun, jy kan nou maar aangaan en jy kan doen wat jy wil, jy kan lees soos wat jy wil, of na hierdie pa alles vir hierdie seun gedoen het, na die pa die seun herstel het, na die pa hierdie kind in die regte verhouding gesit het, wat sê hierdie seun? Nou kan ek maar weer aangaan. My pa het waarskynlik nog geld gemaak, ek kan teruggaan en ek kan op 'n stadium weer my erfporsie claim en ek kan maar weer aangaan. Of dink ons dalk vir 'n oomblik dat hierdie seun tot inkeer gekom het as gevolg van sy pa se liefde? En sê, hier het ek iets ervaar van my pa.
Het ek iets ervaar van sy liefde, ek wil vir ewig in dit leef. Ek wil nie teruggaan na die vreemde land toe nie, ek wil nie weer maak soos wat ek wil maak nie, ek wil nie weer in sonde leef nie, maar ek wil steeds aanhou leef in die liefde van my pa. Wat kan ek doen om die liefde van my pa, my goddelike pa, my hemelse pa te laat vermeerder? Niks, uiteindelik nie. Dit leer hierdie teks vir ons. So lief het God my gehad. So het God vir my gegee. Maar dit gee nie vir my die lisensie om nie soos sy kind op te tree nie. Die interessantheid van hierdie teks is dat ons hier te doen kry met die ouer seun. Wat ons eintlik maar op 'n klomp plekke mis. Ons sien die seun raak wat sonde gedoen het en wat wegbeweeg van sy pa af. En ons identifiseer onsself met dit in die eerste plek. Ek is die seun wat droog gemaak het. Maar ons sien op 'n manier nie die oudste seun raak nie. En ek wonder of meer van ons nie dalk die oudste seun is as die jongste seun nie. Wat doen die oudste seun as hy die musiek hoor? Hy roep die bediende of die hierling of wat ook al dit is en hy sê, "Wat gaan daar aan? Wat hoor ek daar in die verte aan die gang?" Hy sê, "Jou broer is terug. Die een wat deel is van jou, wie se bloed in jou vloei, hy is terug." Wat sê hy? "Nee, dit kan nie wees. My pa kan nie so optree met hierdie een wat al sy geld gesteel het, wat so opgetree het, wat gewens het hy is dood nie." Hy gaan na sy pa toe en hy beskuldig sy pa en sê, "Pa, vir my hele lewe lank het ek vir pa soos 'n slaaf bedien. Hoe kan jy dit vir hom gee? Hoe kan jy optree teenoor hom?" Die roekeloosheid van die spandabelrag, die een wat die meeste spandabelrag is in hierdie verhaal, is nie die seun nie, maar die pa. Die pa is die een wat alles gee. En dan kom sy seun terug en sê hy, "Ek sal weer alles gee." Die pa is die roekelose een, nie noodwendig die seun nie, die seun ook. Maar as die vir ons 'n vergelyking is teenoor God, met respek gesê, is God se liefde ook so roekeloos. Dit maak nie sin volgens ons verstaan nie, dit maak nie sin volgens die manier wat ons leef of beskryf of wat ons veronderstel is om te verdien nie, maar die pa is die een wat keer op keer op keer gee. En dan staan die ouer seun hier en hy sê, "Maar hoekom verdien hy dit? Hy verdien dit. Hoekom kry hy dit? Hy mag nie dit kry nie. Wat van my?" En ons jaloesie op die seën en die genade en die vergifnis en die liefde van God is iets wat ons dalk ook op die tafel moet sit. "Here, hoekom is u vir hulle so goed? Ek het my lewe lank reg geleef. Ek het my lewe lank alles wat goed is gedoen. Kyk hoe gaan dit by hulle. Hoekom doen u dit? Hoekom seën u ander mense wat in sonde leef? Hoekom seën u ander mense met u liefde? En vir my, ek kry nie eers wat ook al dit is nie." Die liefde van God is iets wat so onverstaanbaar is, dat wanneer ons hier sit, as die ouer broer of die ouer suster of die ouer kind, dan voel dit vir ons onregverdig. En het voel vir ons te veel en het voel vir ons heeltemal onvanpas. Maar wat is die ding wat skeiding bring tussen hierdie jong man, die ouer seun en sy pa? Die seun se selfgeregtigheid. Dit kom staan tussen hom en sy pa. "Pa, ek het gedoen wat ek dat ek iets kon verdien. Pa, ek het geleef op 'n bepaalde manier. Pa moet vir my gee. Pa, ek het so jy moet." As ons met God werk in terme van doen en onderhandel en doen en verdienste en ek het hierdie ding mos nou uitgesort, so jy moet dit werk. Dis nie hoe God werk nie. God is nie wimpie, "Gee jy hierdie bietjie en dan sal ek jou so sien en jy sal alles kry uiteindelik wat jy wil hê nie." God sê, "Ek gee alles. Daar is alles. Dit reën oor die sondaars en die nie sondaars nie. Die son skyn op die wat dit verdien en op die wat dit nie verdien nie. Dis wie God is. Maar ek kan leef soos ek laasweek gesê het. Ek kan kies
om eerder te sê, maar ek leef daarom in die wingerd. Ek kry tenminste die vreugde om in die teenwoordigheid van die liefde van God elke dag te leef. Dit is my voorreg. Of ek het nou verdien of dit nie verdien nie. Of my broer nou alles gedoen het wat reg is of verkeerd het. Ek kan ook tenminste getuig van die goedheid van God. God is liefde. Dis die begin en die einde van sy story. Dis God wat voorsien van Adam af en Eva tot aan die einde. God is liefde. En dis Godse liefde wat vir ons die vermoë gee en wat vir ons die wilskrag gee om te sê, ek wil leef volgens sy liefde. Ek wil leef in sy liefde. As ons sê dat ons aan die een kant een God moet skep, waarvoor ons bang is, wat ons gaan seermaak, wat wag om ons te vernietig, en aan die ander kant een God is wat liefde is, wat is een van die twee gaan ons convince om reg te leef, om in die vreugde van die Here te leef, om ons lewe te verander, om besig te wees met onsself. As ons sê die God wat vrees bring, bang is vir die sonde, ons wat bang is vir die sonde, as dit ons gaan verander, dan sê ons die sonde het die potensiaal om my te verander. As ons sê die God wat liefde is, die God wat vergewe, die God wat omhels, die God wat ons vastdruk wanneer ons vuil is en tussen die varke gespeel het, as hy die potensiaal het om ons te verander, dan sê ons die liefde van God is die sterkste ding. Die liefde van God het die potensiaal om die seer binnen my te verander, om die lelik binnen my te verander. Nie die bewuswees van al die ander goeders nie, want God is liefde. Juig ons harte. Dit sing ons van wanneer ons al klein is. God is liefde. Ek dink aan die jong man wat sit in worstel oor Godse liefde, oor sy pa se liefde. Uiteindelik, hy sit daar in die varkhok en hy wonder, het God, het my pa my lief? Kan ek terug gaan na hom toe? En tenminste net sê, ek sal jou slaaf wees. Hy sit tenminste, of hy nou tussen die varke sit, en hy worstel oor Godse liefde, sy pa se liefde. Die ouer broer het dit nooit gedoen nie. Die ouer broer het vir homself gesê, ek verdien my pa se liefde, want ek doen wat reg is, ek leef perfect, ek werk soos 'n slaaf, ensovoorts, ensovoorts, ensovoorts. Ons dink, het klink amper, asof dit onregverdig is teenoor die ouer seun. Asof ons sy punt kan insien. As ons kan sê, ja, die pa was nie lekker nie. Die pa het nie reg opgetree nie. Maar as ons agterkom dat dit hierdie seun, dat die jongste seun ten minste geworstel het oor God, dan wil ek ook eerder die jongste seun wees wat in die varkhok sit. Want ek het ten minste gaan dink oor Godse liefde. Ons moenie dat ons eie selfgeregtigheid, ons eie goeie dade en die verdienste wat deel is van ons lewe nie, maak dat ons nie eers dink oor Godse liefde nie. Want ek verdien dit mos. Ek is mos in die kerk, ek gee my tiende, ek vloek nie meer nie, ek drink minder, wat ook al ons story is. Moenie dat dit steel dat ons kan worstel oor Godse liefde nie. As 1 Johannes 4 reg is wat sê, God is die oorsprong van liefde, dat alle liefde uit God uitkom. En in Korintiërs 13, wat dan die liefdesgedig is, ook waar is, dan moet hy dalk eerder so klink. God is geduldig. God is vriendelik. God is nie afgunstig nie. God is nie grootpraterig nie. God is nie verwaand nie. God handel nie onwelvoeglik nie. En God soek nie sy eie belang nie. God is nie liggeraak nie en God hou nie boek van al die verkeerde dinge nie. God verbly hom nie oor die onreg nie, maar God verheug hom in die waarheid. God bedek alles. God glo alles en God hoop alles. En God vergaan nie. God
is liefde. Dis die begin en die einde van ons verstaan met hom. As ek en jy dit kan ontdek, daai God wat die kapasiteit het om die hele wye wêreld lief te hê, dan kan ek vir myself sê, ek is iemand wat kan leef in Godse liefde. Ek is iemand wat my lewe kan verander, omdat ek die verlore seun was, maar in vuil en uitgeteer, wat teruggehardloop het, dat ek die oudste seun was, wat onvergenoegd en selfgeregtig opgetree het, maar dat my pa, my hemelse pa, my steeds vasgehou het, steeds lief gehad het, ek kan leef onder daai genade, en ek kan elke deel van my lewe onder daai liefde begin verander. Mag het waar wees, mag jy met jou eie lewe so besig wees. Ons geloofspraktyk vir hierdie week is juist dit, dat ons toelaat dat die waarheid van God ons wêreld, ons leefwêreld informeer. Nie dat ons waarheid God informeer of formeer uiteindelik nie. En die simpel gebruik wat ons al in hierdie gemeente of in hierdie eerdiens gedoen het, is die gebruik van lectio divina, listening to the divine. Luister na die goddelike. En dis uiteindelik net om sê, maar ek word stil. En ek laat toe dat God met my praat. En ons begin vandag by iets eenvoudig, en ek gaan net weer julle herinner aan die stappe van 1 Korintiërs 13, met 1 Korintiërs 13 besig te wees. Ek lees hierdie skrifgedeelte, en ek sit, en ek rus. En dan reflekteer ek daaroor. So as God sê, hy is liefde, wat beteken dit? Ek reflekteer vanuit die tekst na my eie lewe toe. As hy sê, hy is liefde, hoe verander het my hart vandag? Hoe verander het die manier hoe ek met my collega's of my vrou of my kinders of wie ook al mee werk? En dan praat ek met die Heer daar, Heere, ek het gehoor dat u waarlik liefde is. En ek dans in die wingerd. Ek leef in die teenwoordigheid. Help my om in liefde te leef. En ek praat terug, ek respondeer oor dit. En dan uiteindelik, dan gaan rus ek daarin. En dit is waar meeste van ons nie eens altyd uitkom nie. Om te rus in die waarheid van God. Om toe te laat dit wat ek hoor, of dit wat ek sien, of dit wat ek lees, nie net iets is wat deel is nie, maar dat dit inkom. Dat dit settel in my mens wees. Dat ek kan rus in dit om te daaroor na te dink, en te sê, ek het gehoor dat hy goed is, ek het gehoor dat hy liefde is, ek het gehoor dat hy wil hê, ek moet ander lief, ek het gehoor dat hy vir my lief is. God is liefde. Hoe verander dit my lewe? En dus hoe ek elke dag verander word, om meer en meer te leef in die wingerd, om te leef soos wat Jesus uiteindelik wil hê, ek moet leef. God is liefde. Kom ons bid saam. Here, die liefde is nie iets wat ons hoef te aktiveer, of iets wat ons die regte gebed moet sê om te kry, of iets wat spaarsamig uitgedeel word, Here. Maar die liefde is volgens ons menslike standaard, met respect gesê, so wyd, dat ons amper kan dink dat het roekeloos is. Dat die spandabelrig is, in die mooie sin van die woord, met die liefde. Heer, dat u dit gee, en u dit gee, en u dit gee. En Heer, maak is ook wat ons doen, dat ons het nooit kan verdien. Maar mag ons lewe, Heer, inrig volgens dit. Mag ons lewe verander in die lig van dit. Mag u met ons so besig wees. Want die liefde is geduldig, die liefde is goed. Die liefde hou nie boek van die kwaad nie. Die liefde omarm ons. Die liefde soen ons teen die wang. Die liefde druk ons styf teen die bors. Die liefde gee vir ons die beste van die beste van die beste. Van dit wat ons nie verdien nie. Maar ons eer u daarvoor, Here, dat u ons altyd terug verwelkom. Help ons, Here, dat ons lewe sal inrig met daai wete. God is liefde. Ek dink anders en ek praat anders. God is liefde. Ek kyk weer, ek sê weer, ek roep weer, ek vra weer. God
is liefde. Ons eer u daarvoor, Here. Amen.